So groot natuurlik is die voorreg soos dit is vir elke dag. Ek is vanoggend op soek en ek is in gebed besig en ek soek die teenwoordigheid van die Here vir 'n boodskap vir hierdie Maandagmôre, hierdie begin van 'n nuwe week. En weet jy, ek kry 'n opskrif by die Here en die Here sê vir my: "Voel dit vir julle of julle in 'n kuil gedompel is? Sit jy vanoggend in 'n kuil?" En natuurlik neem hierdie gedeelte my na Daniël in die leeukuil toe, in Daniël hoofstuk 6. En ek besef, terwyl ek die Here se teenwoordigheid soek, besef ek dat die grootste oomblik van Daniël in die leeukuil was nie toe hy fisies in die leeukuil gegooi was en sy geloof bewys was nie. Die grootste oomblik daarvan was sy gebed vooraf. Wat hy die Here gebid het en wat hy die Here gesoek het in gebed en gesê het: "Here, bewaar my, Here, help my, gee my krag, Here." En dit laat my dink aan u en ek wat voel asof ons in 'n kuil gegooi is, die kuil van die wêreld. En waar die Satan kom soos brullende leeu's en met hulle lang tande en hulle maanhare en hulle wil dominerend oor ons wees en hulle slaan met hulle groot pote en skerp naels na ons op 'n daaglikse basis. Weet u, net soos Daniël hierdie leeu's moes aanskou op pad na hom toe om hom te verskeur, lyk alles of dit definitief gaan gebeur. Maar hy het die Here gesoek in gebed. Hy het die Here voor die tyd geken. En sy konstante gebed het hierdie leeu's se bekke gesluit. Sy konstante gebed het hierdie leeu's stilgemaak dat hulle hom net kan lê en kyk en niks aan hom doen nie. Net so met die Satan, medebroer en suster, kennis, vriend, of ek jou nou ken of nie ken nie, weet net dat om die Here te soek in jou situasie, om die Here in te nooi in hierdie kuil van die wêreld, om hom in gebed te soek daagliks, weet dit net dat hierdie Satan wat kom om vir jou te lieg, om te moor en te steel by jou, gaan vir jou net kan lê en kyk as jy die Here soek en jy's altyd in gebed met die Here en jy vra sy krag in jou lewe om hierdie Satan en sy booswigte teen te staan in die grootste naam bo elke naam, die naam van Jesus. Ek is Pastoor Gary. Ek laat hierdie saak by u. Brood en water, 5 minute woord, groete en weet dit, Jesus is baie lief vir jou. Amen.